Goeiedag, dis Laurentia de Kok wat praat en ek deel vanoggend 'n stukkie met julle uit 1 Korintiërs 12. Daar was mense wat vir my gevra het dat ek bietjie aan hulle moet verduidelik die werking van die Heilige Gees en ek weet daar's verskillende opinies oor dit, maar hierdie wat ek met julle deel is soos wat die Here dit vir my oopgebreek het. So as ons dan gaan lees in 1 Korintiërs 12 vanaf vers 3b aan die Heilige Gees wat vir iemand moontlik maak om te verklaar Jesus Christus. So dit is die Heilige Gees wat aan mense verklaar dat Jesus die Seun van God is. So wanneer jy in Jesus glo, dan is die Heilige Gees dan reeds binne in jou. Jy kan ook gaan lees in Johannes 20 vers 22, voordat Jesus die aarde verlaat het, hy is oor sy disippels geblaas en gesê ontvang nou my Heilige Gees. So dis die Gees van God wat in en deur mense werk. So as ons dan gaan lees, daar's verskeidenheid geestelike gawes en tog kom hulle van dieselfde Gees. So met ander woorde, die Heilige Gees werk in en deur ons almal en dis dieselfde Gees, daar's 'n eenheid van Gees, dis dieselfde Gees wat dan mense se harte kom verander. So daar's dan ook 'n verskeidenheid vir bedienings, maar ons dien almal dieselfde Here. Met ander woorde, dis dieselfde Heilige Gees wat deur ons almal werk. Daar's talle aktiwiteite in die gemeente, maar dis dieselfde God wat al hierdie dinge kragtig in ons almal aktiveer. Elkeen van ons ontvang dan 'n manifestasie of 'n openbaarmaking van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Met ander woorde, om ander mense te bevoordeel. So wanneer die Heilige Gees deur jou werk, dan is dit vir daai persoon wat dit nodig het. So die Heilige Gees kan eintlik volgens my op enige manier in en deur jou werk vir wat die ander persoon nodig het. So aan die een gaan die Gees die bekwaamheid gee om wyse raad te gee. So met ander woorde, wat baie keer in jou lewe gebeur is, jy sit dalk met iemand wat deur emosionele goed gaan en moeilike goed gaan, en dan begin jy en jy vertel vir hulle, en jy sê byvoorbeeld vir hulle, nou wil ek net die vers vir julle ook kry, en jy sê byvoorbeeld vir hulle, geef hulle hierdie wonderlike raad, en dan dink jy, sjoeg, maar jy het self nie eens hierdie raad geken nie, en self nie eens geweet dat jy dit weet nie, en dit is dan baie keer die wysheid van die Heilige Gees, wat dan vir jou sekere goeders openbaar, om aan iemand anders te verduidelik. Nou, as jy gaan kyk in Galasiërs 5 vers 22, is daar ook die vrug van die Gees. So wat jy kan doen, is jy kan 'n lys maak aan die een kant, van die gawes van die Gees, soos 1 Korintiërs 12, en aan die ander kant die lys presies in die volgorde soos die Bybel dit gee, Galasiërs 5 vers 22, want die vrug van die Gees, en die gawes van die Gees, hardloop saam met mekaar. Hulle komplementeer mekaar. So as jy byvoorbeeld, soos 'n arend se vlerke, die penvere hardloop deur van die een linkerkantste vlerk na die regterkantste vlerk toe. So wanneer ons dan wysheid gee, dan wil die Here hê ons moet wysheid gee met liefde. Nou dit sal julle gaan lees, met ander woorde, daai wysheid kan jy gaan lees in Jesaja 11 vers 2 en Handelinge 6 vers 10. Ek gaan nou net vir tyd, gaan ek nou net die een met julle deel. En dit sal ek sal vir julle lees uit Handelinge 6 vers 10. Wat ek nou net gesoen toe blaai. Hulle was egter nie opgewasse teen die wysheid en die Gees waarmee Stefanus gepraat het nie. Dit is toe Stefanus toe gearresteer was en hy met klippe doodgegooi was. Daar is eintlik 'n baie mooi stukkie, want terwyl hulle hom eintlik met klippe doodgooi vir sy geloof, sê hy, Vader, vergewe hulle en ontvang dan my Gees. So, wat wonderlik was, is dat die Heilige Gees het vir Stefanus met soveel wysheid toegerus, toe hy gepraat het met die mense. So daar wys ons die manifestasie van die Heilige Gees deur Stefanus in die vorm van wysheid, en die vrug van die Gees wat saam met die wysheid hardloop, is dan liefde. En dan gaan ons terug en ons gaan lees, en aan ander een gee hy 'n gawe van spesiale kennis. Nou, as julle gaan lees, en dit is ook vir my 'n wonderlike openbaring wat die Here vir my gewys het, as julle gaan lees in Lukas, Lukas 1, dit wat interessant is dat Johannes in Lukas 1 vers 15, dat Johannes met die Heilige Gees vervul was nog voordat hy gebore is, en toe Maria na Elisabeth toe gaan, toe sy swanger was, toe skop die babietjie,
in Elisabeth se maag en asof Johannes se gees en Jesus se gees met mekaar verbind. En Elisabeth sê vir Maria, wat 'n besondere eer is dit dat die moeder van my Here my kom besoek. En dan staan daar in Lukas 1 vers 41. Met die geluid van Maria se groet het die kindjie in Elisabeth se koot beweeg en Elisabeth is met die Heilige Gees vervul. Hierdie vervulling van die Heilige Gees is deur die vorm van kennis. Sy het iets geweet wat sy nie voorheen geweet het nie. Nou baie keer is wat met julle ook gebeur is 'n mens sit en jy gesels met iemand en skielik weet jy goed van die persoon of 'n situasie wat jy nie geweet het jy weet nie. En dit is dan die vervulling van die Heilige Gees deur 'n woord van kennis. Hierdie kennis hardloop altyd saam met die vrug van die Gees van vreugde. Jy gaan vreugde beleef wanneer die Heilige Gees jou dan vervul. En Elisabeth het ook vreugde beleef toe sy vir Maria gesien het. Dan gaan ons aan, ek gaan nou net weer terug na 1 Korintiërs toe, dan sê hulle ook, aan iemand anders gee dieselfde Gees 'n baie besonderse geloof. So met ander woorde, om in Jesus Christus te glo, is die Heilige Gees wat jou dan oortuig het om in Jesus te glo. Hierdie geloof, 'n baie goeie voorbeeld van dit, kry ons dan in Handelinge 9. Toe Paulus op die pad van Damaskus was, en hy nie geglo het nie, wat hy nog Saulus was en Christene doodgemaak het die Gees van God oor Saulus gekom, en hy was vir 3 dae lank blind, en nadat hy daai tyd met God spandeer het, en die Heilige Gees oor hom gekom het, voor toch die 3 dae het hy seker nodig gehad, hy het seker 'n baie sterk persoonlikheid gehad, maar dan gaan lees jy in Handelinge 9 vers 17, dat ek hom nou net gekry. Ananias het toe vertrek en daardie huis gegaan, hy het sy hande op Saulus gesit. Broer Saul, die Here het my gestuur, Jesus wat aan jou verskyn het op die pad hierheen. Hy het my gestuur sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. Onmiddellik het iets so skille van Saulus se oë afgeval en hy het weer kon sien. Toe sien hy dat Jesus die Seun van God ook was, so sy geestelike oë is ook daar oopgemaak. En hy het opgestaan, is gedoop, en hy het toe kos geëet en kragte begin herwin. En hy het Jesus dadelik in die sonig begin verkondig, dat hy die Seun van God is. Dis nou geloof. So Saulus, wat toe nou Paulus geword het met buitengewone geloof opgestaan en begin om die evangelie onverskrokke te verkondig. En hierdie geloof hardloop altyd met die vrug van die Gees van vrede. Die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jou die wag hou, terwyl jy dan hierdie kragtige geloofspad stap. Dan gaan lees ons verder, en aan een gee hy die gawe van genesing. So genesing, God kan deur jou, as jy vir mense bid, kan God deur jou, deur die Heilige Gees, en onthou, dis ook om ons op niks kan roem nie, want dit is eintlik die Heilige Gees wat al die werk doen, beweeg en mense gesond maak deur ons gebede. En partykeer sal die Here vir jou opdrag gee om iets spesifieks te doen, en daai gaan ons lees in Handelinge, ons lees dit in Handelinge 19 vers 11. Dat ek jou net vir ons toe blaai. God het deur Paulus se optrede wonderbaarlike dinge gedoen, dis ons wonderwerke, sodat selfs wanneer doeke of voorskote wat van sy vel geraak het op siekes gesit is, hulle siektes verdwyn het, selfs bose geeste uit mense uitgegaan. So met ander woorde, dit was 'n profetiese aksie wat Paulus gedoen het onder leiding van die Heilige Gees, dat hy sy klere na mense toe gestuur het, omdat hy fisies nie daar kon wees nie, en God het mense gesond gemaak. Dit is met ander woorde wonderwerke. Nou hierdie gaan saam met die vrug van die Gees van geduld, dat ons baie keer geduld nodig het, vir die opdragte wat God nodig het. Partykeer is daar 'n magtel mense wat saam bid vir iemand om gesond te word. En dan is God getrou en God genees mense. So dan lees ons dan nou hierdie van genesing. En dan gaan ons aan, dan gaan ek net gou weer terug na 1 Korintiërs toe. Dan aan die volgende ene, okay, dis daai wonderwerke, en dan die ander ene 'n gawe van profesie. Nou, dit is dieselfde Heilige Gees wat doen. Dit kan ons nou weer teruggaan, en dan gaan lees ons in Lukas 1, vers 67. Nou gaan ek gou net so toe blaai vir julle. Lukas, ek gaan nou net weer sê, Lukas 1, vers 67. Sy pa, dit is nou Johannes se pa, Sagaria, is hierna met die Heilige Gees vervul,
en het as profeet gesê, daar begin hy profeteer, en daar profeteer hy toe nou oor Jesus se geboorte. En hierdie profesie, wat ons nou hierso lees, ek net gou hierdie goed vir julle net bymekaar hou, is goedheid. Die vrug van die Gees saam met dit is om die goedheid te gaan lees. En nou, dit is baie belangrik, want baie keer kom mense na my toe, dan is hulle baie ontsteld, omdat mense 'n woord vir hulle geprofeteer het wat hulle ontstel het. Nou, hoe toets jy 'n profesie? Om 'n profesie te toets of dit van die Here afkom, gaan lees 1 Korintiërs 14 vers 3. As jy profeteer, bou jou woorde mense op. So, wanneer iemand oor jou 'n profesie gee, en dis nie opbouend nie, dan moet jy gaan vra vir die Here of dit werklik van hom afkom. En dit bemoedig en vertroos mense. So die eienskappe van profesie is om mense op te rig, mense op te bou, hulle te bemoedig en mense te vertroos. Dit is die heel belangrikste wat ons hierso sien. So met ander woorde, wanneer ons dan ook vir mense profesie bring, dan moet dit mense opbou, dit moet mense bemoedig en dit moet mense vertroos. Dit is die eienskappe van 'n profesie. Dan die vrug van die Gees wat jy dan nou saam met hierdie profesie toets, is goedheid. So met ander woorde, jy moet die goud uit mense uithaal. Dit is wat die bedoeling was van profesie. Goed, dan gaan ons nou net weer terug dan na 1 Korintiërs 12 toe. So dan ook die vermoë om onderskeiding dan God se Gees en ander geeste. Dit het ons gelees saam met wat er gewys was toe. Dit kan jy baie keer sien wanneer mense bevryding doen om onderskeiding van gees, maar wat ook baie keer met jou sal gebeur, is jy stap in 'n plek in en jy kry net so nie lekker gevoel as jy in die plek is nie, 'n onrustigheid, 'n ongemaklikheid, en dan is dit die Here wat ook vir jou sê, jy moet nou bid teen bose geeste, en dit is dan ook wat jy kan lees in Efesiërs 6, wat die wapenrusting is wat ons aantrek, die waarheid as gordel om jou heupe, die woord van God wat die waarheid is, die borsharnas van vryspraak, die helm van verlossing, die skoene van die evangelie, en dan die swaard wat die woord van God is, en die skild van geloof, en dat ons dan biddend moet beweeg, en dan die vrug van die Gees, wat dan nou saam met die onderskeiding van Gees is dan getrouheid, dat jy getrou is aan op jou pos bly staan, ondanks die listige aanvalle van die vyand. So met ander woorde, dit is dan daai getrouheid om getrou te wees aan die woord van God, om die woord van God te gebruik teen die aanvalle van die vyand. En dan lees ons verder, en iemand anders die gawe van praat in tale en die uitleg van tale is die ander een. Nou hierdie twee kan jy gaan lees, weer eens in Handelinge, en dit is Handelinge 10 vers 46. Gesoen te beweeg. Hierdie is 'n baie interessante gedeelte. Dit is daai waar Petrus moes die gedroom het of die visioen gesien het in vers 15, 10 vers 15, waar die Here vir hom 3 keer 'n doek gewys het met onrein diere, en hy gesê het, maar hy kan nie gaan nie, en dit was die visioen, of dan nou die droom, waar God vir hom gesê het, dat hy na die Romeinse offisier toe moet gaan, en hy was 'n bietjie onseker daaroor, en dan lees ons in Handelinge 9 vers 44, terwyl Petrus nog hierdie dinge sê, het die Heilige Gees op almal gekom, wat die boodskap gehoor het. Die Joodse gelowiges wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die Heilige Gees ook op die nie-Jode as geskenk uitgestort was. So met ander woorde, die Heilige Gees werk in die Jode en nie-Jode, en God het dit duidelik vir my opdrag gegee, het vir my die 3 keer die wit doek met die onrein diere opgewys het, dat hy geroep was vir die nie-Jode. Hulle het geen twyfel daaroor gehad, of hy vervul is met die Heilige Gees nie, want hulle het ongewone tale hoor praat, en hoe hulle God se grootheid besing het. Nou hierdie uitleg van tale en die bid in tale hardloop saam met selfbeheersing en sagmoedigheid. So mens moet selfbeheersing hê wanneer jy in tale bid, en dan kan 'n mens baie duidelik word in die skrif gesê hoe dit gedoen moet word. Dit word ook in 1 Korintiërs, word dit baie duidelik vir mense gewys, hoe werk dit en hoe 'n mens in tale bid, en want iemand, en dit sal julle lees in 1 Korintiërs 14 vers 4, iemand wat in tale praat, word self geestelik opgebou, maar die persoon wat profeteer bou die gemeente op. Daarom is dit belangrik
dat wanneer 'n mens in 'n taal bid, dit 'n gees wat bid, maar jy verstaan nie noodwendig hierdie nie. En daarom is dit 'n persoonlike, intieme ding. Dis hoekom ek op die kamp ook vir mense sê, wanneer jy in tale bid, bid sag. En dit is die gees van God wat deur jou bid. En tensy dit 'n duidelike opdrag is, dat jy hardop moet bid, maar daar moet 'n uitleg wees. Daar moet 'n verklaring wees van wat jy gebid het. Want dit is die opdrag wat God vir ons hier in sy woord gee. Want hy sê dan, 'n goddelike openbaring op 'n spesiale insig of 'n profesie sou bring, of julle sou iets besonders van my leer, dan sou tog sekerlik baie meer vir julle beteken, as iemand wat die hele tyd in tale bid en niemand verstaan niks nie. So tale hardloop dan saam met selfbeheersing en sagmoedigheid. So my gebed vir jou is dat jy in hierdie tyd die Heilige Gees sal toelaat om in jou en deur jou te werk, dat wanneer die Here wyse raad deur jou vir mense wil gee, of kennis, so met ander woorde, dis wysheid en kennis, geloof, genesing, wonderwerke, profesie, onderskeiding van die Heilige Gees, bid in tale en die uitleg van tale, is dit alles die gawes van die Gees, en dis die Gees wat dan in en deur jou werk. En ek bid daarom dat jy gehoorsaam sal wees aan die stem van die Heilige Gees, en die Heilige Gees toelaat om deur jou te werk. En onthou wat ek reeds gesê het, God equips the unequipped. So met ander woorde, wanneer God jou roep om 'n woord of wat ook al hy vir jou sê om te doen, wees net gehoorsaam en die Heilige Gees sal die res van die werk doen. So ek bid regtig dat jy soos die disippels onverskrokke die evangelie sal verkondig. Ek bid dat jy sensitief sal wees vir die stem van die Heilige Gees en die Heilige Gees toelaat om in en deur jou te werk, saam met die vrug van die Gees. En hierdie gebed bid ek vir jou in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. En dan sluit ek hierdie sessie weer eens af met Numeri 6 vers 24. En ek verklaar dan nou hierdie woord weer eens, die seëngebed oor jou, dat die Here vir jou goed sal wees, dat die Here vir jou sal sorg in hierdie tyd, Jehovah Jireh. Dat die Here jou sal raak sien, onthou sy gedagtes oor jou is meer as die sandkorrels in die wêreld, dat die Here vir jou sal lief wees, dat jy werklik sy liefde in hierdie tyd sal beleef, dat die Here vir jou goedgesind sal wees en vir jou sy voorspoed gee. En ek bid dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Totsiens.